Vriende, wat 'n voorreg om hierdie nuwe dag tegemoet te kan gaan in die naam van ons drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ek vertrou dat u sommer goed gerus het, en dat u vars verkoop en niet opgestaan het, en die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal seën ook by hierdie boodskapie wat handel oor die koms van die Heilige Gees, Pinksterfees wat ons vier, en mag hierdie waarheid u harte tref, en mag die trooster, die Heilige Gees wat in die hart woon as weergeborene, u leer en lei in die waarheid. Nou, ek gaan weer vir u 'n gesang lees. Vanmorgen gaan ons stilstaan by gesang 214, wat weer handel oor die Heilige Gees, en daar staan: O Gees van Vader en van Seun, ons bange hart tot troos en steun, getroue gids in al ons gange, u wat ons in die waarheid lei, u wat ons hoogste heil berei, u loof ons met ons feesgesange. U is welkom om daardie versies te gaan lees op die eie tyd, kosbare gesange, en mag die Here u seën met die lees daarvan, en mag u opnuut weer sien. Die koms van die Heilige Gees was nie verniet nie, was nie doelloos en sinneloos nie, maar met die doel sodat ons geleer en gelei sal word in die waarheid. Nou vriende, ons gaan poog om vanmorgen 'n paar verse te hanteer daar uit Johannes 16. Ek vra dat u my sal verdra. Ons gaan bietjie deur hierdie verse werk en bietjie verder kyk na die koms van die Heilige Gees. In Johannes 16 leer vir ons daar in vers 7, wat ons alreeds gister hanteer het. Ek gaan dit net as inleidende gedagte noem, en dan sal ons vinnig deur die ander verse werk. Jesus sê, maar ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kan kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Vriende, hier is die kern van die koms van die Heilige Gees. Jesus het kom sterf aan die kruis, nie dat die kerk met vreemde manifestasies besig sal wees nie. Jesus het nie aan die kruis, aan die vloekhout op Golgotha gesterf, dat ons in kerke omval, dat ons in brabbeltale praat, dat ons blaf soos honde en huil soos wolwe, en te kere gaan, en allerhande snaakse goed doen in die kerk nie. Nee, die Bybel sê vir ons, dat die Heilige Gees sal van Christus getuig, omdat hy die gestuurde lam van God is, en nou sê die Bybel vir ons, en as die Heilige Gees kom, hoor dat die primêre werk sal wees. As hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde, van geregtigheid en van oordeel. Wat beteken dit? Kom ons lees vir u verder. Hy sê van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. Luister, elkeen wat in Christus nie glo nie, sal die ewige lewe nie beerwe nie. Hulle sal onder God se toren bly, en God se toren sal oorgaan in hierdie: gaan weg van my, ek het jou nooit geken nie. Dis waarvan die Heilige Gees getuig, dat sondaars die hemel nie sal sien, as hulle nie bekeer tot Christus nie. Die Bybel sê verder, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan, en julle my nie meer sal sien nie. Eenvoudig die gedagte hier is, dat mense hulle eie geregtigheid voor God wil opstapel. Here, ek het daarom geld vir die kerk gegee, en ek het so 'n bietjie barmhartigheidsorg gedoen, ek het so af en toe kerk toe gegaan, as ek sleg voel het ek gebid en my Bybel gelees, ek het daarom so af en toe probeer die ou tannie oor die straat help, en Here, ek vra dat u asseblief na al my werke sal kyk, en dan my in die hemel sal toelaat. Die Heilige Gees kom en hy sê, al ons werke is, die Bybel sê, 'n besoelde kleed. Vriende, ons werke sal nooit hierdie geregtigheid van God kan bewerk om ons in die hemel toe te laat. Daarom moes die sondelose vir ons sy geregtigheid aan die kruis kom gee. Hy het ons sonde las gedra, sy genade en sy vergifnis vir ons kom skenk, ons beklee met sy kleed van geregtigheid. Daarom is ons vir Vader aanvaarbaar. Dis wat die Heilige Gees kom doen. Hy getuig aangaande die feit dat ons geregtigheid nooit genoegsaam sal wees om ons in die hemel te bring nie. Geen onderhouding van die wet of werke sal ons ooit voor Vader aanvaarbaar maak nie. Die Heilige Gees kom getuig eenvoudig, dat Christus die enigste een is, op wie sy geregtigheid ons kan steun. Vers 11, en van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Vriende, in hierdie vers sê eenvoudig vir ons, so seker soos die duiwelse lot bestem is, vas is, dat hy eendag in die poel van vuur deur Christus self gewerp sal word, so seker is die lot van elkeen wat sterf sonder Christus. Vriende, as ons kyk na die snaakse manifestasies in die kerk, dan laat dit my hare op my rug regop staan. En dan dink ek vir myself, mense maak van die Heilige Gees iets en iemand wat hy nie is nie. Die werking wat hulle aan die Heilige Gees toedig en toeskryf, is verseker nie die werking van die Heilige Gees, soos Johannes 16 het beskryf nie. Heel moontlik is hierdie mense ook onder God se oordeel, as ons daarna kyk. Daarom is het belangrik om te sien, as die Gees kom,
sal hy die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Die Bybel sê vir ons dan in vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Weereens die klem wat gelê word op die werking van die Gees is om Christus te verhoog. Die dubbellyne word onderstreep in Handelinge 2, toe die Heilige Gees uitgestort is. Petrus spreek, hy verhoog Christus deur die prediking, 3000 mense kom tot bekering. Vriende, dit is so voor die hand liggend. As jy net bietjie skrif met skrif verklaar, dan kom jy agter dat die konteks praat vir homself. Dis presies die werking van die Heilige Gees. Dis waarvoor ons moet bid, is dat die Heilige Gees opnuut ons harte sal vul, dat ons die waarheid beter sal verstaan, dat ons dieper in die waarheid gelei sal word, dat ons sal praat oor Christus en nie oor onsself nie, want dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor hierdie wonderlike Here Jesus Christus, en dat ons Christus sal verhoog, sodat mense na hom getrek sal word. En nou kom die Here Jesus net voor hy opvaar na die hemel, en hy sê daar in Handelinge die 1ste hoofstuk, want die apostels vra hom, Here, wanneer gaan u koninkryk oprig? En die Here sê vir hulle, die tye en die geleenthede kom julle nie toe nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. Die Bybel sê in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy het gesê het, is hy opgeneem terwyl hy dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Nou vriende, ek wil net weer afsluit, en ek wil nie hierdie eensnaar gitaar oor en oor speel nie, maar ek vra u met trane in my oë, waar kom ons aan al hierdie vreemde manifestasies in kerke vandag? Hierdie kerke bars uit hulle nate, en hulle doen alles behalwe dit wat die Heilige Gees voorgestuur is om te doen. Hulle maak van die woord baie min. Prediking is kort en eintlik meer 'n motiveringspraatjie. Daar is nie 'n sistematiese uitleg van die skrif nie. Daar's nie 'n bewustelike belydenis van sonde nie. Dis asof hierdie gees wat vandag in kerke werk, 'n vreemde gees is, as wat Jesus van praat hier in Johannes 14, 15 en 16. Jesus se laaste woorde, sy afskeidswoorde, was eenvoudig om vir sy apostels te sê, gaan wag vir die Heilige Gees. Ek het julle reeds geonderrig oor wat die Heilige Gees se werking sal wees. Wag op die Heilige Gees. Die Bybel sê in getrouheid het hulle gewag. Die Gees het hulle gevul, en hulle het hierdie wonderlike gawe gekry om die evangelie hoorbaar, verstaanbaar in menslike tale te kommunikeer aan die omstanders, en 3000 siele kom tot bekering. 3000 word toegevoeg tot God se koninkryk, en vandaar het die kerk uitgebrei, en tot vandag toe kan die koninkryk van die duisternis, die kerk van die Here Jesus nie oorweldig nie, want Christus het gesê, ek hou my kerk in stand. Ag vriende, hoe wonderlik om te weet, dat die Gees, wat tot in ewigheid toe by ons sal bly, ons nooit sal begewe en verlaat nie. Ons kan hom bedroef, ja, ons kan soms deur sonde die werking van die Gees stuit in ons harte, maar mag ons genade vind om in berou en belydenis te vra, vergewe my Here, en vul my opnuut met u Gees en stel my in staat, dat die Heilige Gees ook my sal onderrig uit die woord, dat ek meer van Jesus sal leer, sodat ek ook in my gesprekke, in my oordra van die waarheid, Christus sal verhoog, sodat mense na hom getrek sal word. Vriende, baie groete vir u, baie seën, en ons bid vir mekaar, dat die Here ons staande sal hou in hierdie krom en verdraaide geslag. Groete vir u, mooi dagie verder. Tada.